Agai, kom ons kyk na hierdie hiperbool. Ehm um, heel eers te gaan ons 'n skets, kom ons begin net eers by die standaardvergelyking en wat alles van dit beteken. Ehm um, die standaardvergelyking is y of fx of wat ook al is gelyk aan a op x - p + q. So wat belangrik is van hierdie ding is jy moet heel eers weet waar ver staan hierdie a, p en q. Die a um jy vir jou aan in watter kwadrante dit is die heel eenvoudigigste um, formule vir 'n hiperbool is y = a op x. So wat hier gebeur is ek kan regteer maal met die x om te kry xy = a. So met ander woorde as a positief is dan met ander woorde groter as nul dan beteken dit x moet positief wees en y moet positief wees want 'n positief maal 'n positief is 'n positief of dit met 'n negatief en 'n negatief wees want 'n negatief maal 'n negatief is 'n een, weer eens 'n een positief. So, ehm um, dan weet ons as a groter as 0 is positief, moet ons werk in kwadrant 1 en kwadrant 3, soos ons daar het. Met ander woorde, ehm um, 'n positief maal 'n positief, so 'n positief op die x, positief op die y gee vir maar die positiewe a-waarde in 'n positief ag negatief op die x en die negatief op die y gee vir my 'n positiewe a-waarde. Die teenoorgestelde is ook waar. So as a kleiner as 0 is, met ander woorde negatief, dan werk ons met die negatiewe en die positiewe, negatief x positief y of negatief y positief x, dan weet ons werk ons in kwadrant 2 en 4. So dit is heel eerste wat die a-waarde vir ons sê. Dan het 'n um, hiperbool het asymptote. Hoekom? want daar's waardes wat ehm um, hierdie p nie mag wees nie want jy mag nie met 'n 0 deel nie. So met ander woorde, eintlik wat hier gebeur is, x - p mag nie gelyk wees aan 0 nie, so x mag nie gelyk wees aan p nie. En dit is nou presies waar jy jou asymptoot kry. Om hierdie ehm um, hoekom q ook 'n asymptoot is, gaan jy kry deur net die onderwerp te verander en x ehm um, in die plek van uit te kry en dan te kry iem um, die formule waar jy dan gaan sien q gaan onder die lyn wees. So dit is hoekom hy ook 'n horisontale asymptoot is en p is dan 'n vertikale asymptoot let wel weer in die teenoorgestelde rigting as wat jou brein wil hê. Ons gaan nou kyk na 'n voorbeeld hoekom dit dan nou so is. So as mens kyk dan nou na y is gelyk aan -3 op x - 3 + 1 beteken dit Oké, okay, so x - 3 mag nie gelyk wees aan 0 nie. So x gelyk aan 3 is 'n asymptoot want x mag eintlik nie gelyk wees dan aan 3 nie. So met ander woorde, hierdie storie, ehm um, x gelyk aan 3 is 'n asymptoot. Dit is hoe kom hy 'n stippelyn is en dan uit die aard van die saak, dis hoe kom ek dit regs beweeg en dan enetjie op omdat daai my horisontale asymptoot is weereens as ek die formule gaan verander gaan jy sien gaan dit onder die lyn inkom maar met dieselfde te teken so ehm um, uh, onthou dan net hierdie is die horisontale asymptoot ag die vertikale asymptoot en daai die horisontale asymptoot so ons kan hulle solank gaan inteken die lyn x is gelyk aan 3 kan ons gaan inteken en die hele um, X as die hele kruis die hele asstelsel skuif in en op met ander woorde Y is gelyk aan 1 is ook 'n assintoot en, en dan weet ons -3 so ek weet ek werk in kwadrant 2 en 4 ehm um, soos julle daar kan sien A is negatief so ek werk in kwadrant 2 en 4 so ek weet hy gaan daar lê en daar lê en nou is die enigste storie wat ons moet doen is ons moet net die X-afsnitte en die Y-afsnitte kry As hulle dit vir jou vra, as hulle nie vir jou vra nie, moenie dit gaan tyd mors om dit te bereken nie, as hulle vir jou sê maak 'n rauwe skets was hierdie een heeltemal voldoende geweest. Maar ek gaan gou vir julle wys hoe om die x-afsnitte en die y-afsnitte te bereken. So heel eers as die x-afsnit weet ons maak ons vir y 0, so y is gelyk aan -3 op x - 3 + 1. Nou kan ek regdeur maal met die KGV of ek kan nie 1 oorvat. So -1 is -3 op x - 3, maar regdeur met die KGV, ons weet nou al klaar x mag nie gelyk wees aan 3 nie, so hy gaan nie beperking insit nie. Dis hoekom so ek 'n asymptoot daar en het. So hierdie word -1 x - 3 is gelyk aan en as ek hierdie kant maal met 'n x - 3 val hy weg. So dit word -x + 3 is gelyk aan -3 vat oor dan kry ek -x is gelyk aan +3 -6 so x gelyk like vir my is gelyk aan 6 so ek weet daai ehm um, x afsnit daar is 6 en as ons kyk na die y afsnit gaan ek dan nou dit is uit die aard van die saak 'n bietjie makliker so vir die y afsnit gaan ek dan eenvoudig net vir x gelyk maak aan 0 y is dan gelyk aan -3 op 0 - 3 + 1 tog te lekker -3 gedeel deur -3 is 1 + 1 so y = vir my is gelyk aan 2. So daar het ons 'n ehm um, y-afsnit van 2 wat nog interessant is of nie interessant is nie maar partykeer geloriet so hierdie snypunt van die asymptote sal dan wees 3 en een wat is glad nie nodig dat jy dit neerskryf nie. Ehm um, partykeer vra hulle dit partykeer of partykeer gee hulle dit vir jou as 'n skets en ander keer dan nou nie. OK en dit is so maklik hoe dit is om 'n hiperbool te skets.